Right, hier gaan ons. Voorbeeld nummer 5. Oké. Okay. Al die lesings word basis vir jou gees op die skets, so daar word niks vir jou geskryf nie. So kom ons hardloop net gou-gou weer deur alles dit. Die potensiaal verskil oor hierdie batterij is 20 volts, en dit kan julle sien, hè. Dan hierso is 'n resistor en hy is 5 ohm. Hierso is 'n 10 volt lesing oor die resistor. En hierso is 'n 3 ohm resistor, 'n 2 ohm resistor en 'n 6 ohm resistor. En daar is ammeter 2. En dan hier is 'n onbekende hoeveelheid weerstand. Oké. Okay. Right, wat is een baie belangrike ding om te weet van ons stroombaan? Wat denk jy is die heel belangrikste lesing om te weet? R totaal. As jy dalk die totale weerstand weet, dan is het, dan kan jy baie uitrig. Oké, okay, ek neem het net in gedagte. As jy dit dadelijk nou kon uitwerk, dan sal het nice gewees het. Maar kan jy sien, dit is een klein probleempje om uit te werk, want ons het hier die waarde van hierdie weerstand hier, wat ek nou blauw maak. En, ons het hier sy waarde nie. Sal lekker gewees het, want dan kan ons al die weerstande, die parallele gedeelte met al die ander weerstand in elkaar getel het, en dan die totale weerstand gehad het. Oké. Okay. So, eerste vraag. Wat is die lesing op ammeter 1? Daar. Hoe doen ons dit? Ons vraag net vir onsself, hoeveel stroom loop deur ammeter 1? En kan jy sien, dat is net een pijpie. So, al die stroom loop daar deur. Nou, so ek moet die totale stroom kry. Waar in hierdie stroombaan kan ek die totale stroom kry? Ek kan die totale stroom hier kry, hier by die 5 ohm weerstand. Nou, want deur die 5 ohm resistor vloei ook die totale stroom. So, ek kan sê, die totale stroom is die totale volts gedeel die totale weerstand. Dit kom ons van hierdie vergelijking, V is gelijk aan I mal R. So I is V gedeel door R, so die totale stroom is die totale volts gedeel die totale weerstand. Oké, okay. Wat is die, ons het nie die totale volts nie, en ons het nie die totale weerstand nie, so ek kan nie daar R gebruik nie, maar ek kan redeneer dat die totale stroom deur die 5 ohm resistor vloei. So ek kan net sê, die stroom is die volts oor die weerstand, die volts daar is 10, en die weerstand daar is 5, en dan krijg ek 2 amps. As daar 2 amps deur die 5 ohm resistor vloei, dan vloei daar ook 2 amps deur hierdie gedeelte van die baan. Nou, sal jy dit kon doen? Ja. Hierdie werk is nie moeilik nie, net lekker oefen. Wat is die lesing op ammeter 2? Kan ek nou al my belangrike vraag antwoord? Hierso, kan ek die belangrike vraag nou al antwoord? Voor ek ammeter 2 doen. Kan ek nou al gaan en sê, wat is die totale weerstand? Ja, want ek het die totale potentiaal verskil van 20 volts oor die batterij, en ek het nou die totale stroom gekry. So ek gaan nou dadelijk gaan en sê, die totale weerstand is die totale volts gedeel die totale stroom. Sodra ek dit kan doen, doen ek dit. En dit is 20 gedeel deur 2. En dan krijg ik 10 ohm. Hulle vra nie vir my dit nie, maar ek doen het. En nou gaan ek kyk of ek die A2 kan antwoord. Oké. Okay. Wat gaan ons, hoe gaan ons A2 kry? Enig iemand. Dit is een moeiliker vraag. Jy kan dit op verskillende maniere doen. Soos die waar die 3 ohm, die 2 ohm, die 6 ohm plus en dan soos verhoudings omhoog. Jy kan, maar jy kan nie die verhouding doen as dat 3. Baie belangrik. Kijk goeie so. As jou amp split in 2 bane, so hier so kom, sê nou maar, hier kom 4 amps aan. En hier so is 'n 6 ohm resistor, en hier so is 'n 2 ohm resistor. Dan kan jy die 4 amps verdeel in die verhouding 6 tot 2. Met ander, jy kan het maal met 6 op 8, en jy kan die 4 amps maal met 2 op 8. Verstaan jylle allemaal waar ek dit krijg? 6 op 8 en 2 op 8. Want ek verdeel het in 8 dele. Een ou krijg 6 van die 8 dele, en die ander ou krijg 2 van die 8 dele. Hierdie is wat? 3. Nou, en hierdie is 1 amp. So dan kon jy gesê, kyk mooi wat ek doen, dan kan jy sê,
Die 1 amp vloei deur die minste weerstand, ag meeste weerstand. Of je kan sê die meeste stroom vloei teen die minste weerstand. So hierso vloei 3 amps deur. En dan vloei daar 1 amp deur. Dat is baie makkelijk. Maar as jy 3 gedeeltes het, kan jy nie daai verdeling doen nie. So, ek gaan my eie voltmeter moet insit. Dit is baie belangrik, nee. Is jy daarby? Ek moet 'n ghost voltmeter kan insit. As ek net 'n voltmeter lesing hier gehad het, kom ons veronderstel, my voltmeter lesing hier was, sê nou maar, 6 volts. Dan van die 20 voltse potentiaal, verloor ek 10 hierso, en 6 daar, dan bly daar net 4 volts oor, om te verloor, is allemaal by, onthou julle wat ek julle geleer het van die baan met sy weerstand, ek gaan julle allemaal unmute, dat jy kan saam praat. Hallo, praat saam met my, dan weet ek jy gee aandag, so, daar is net 20 voltse potentiaal om te verloor, hierso verloor ek, hier verloor ek klaar 10 volt, daar verloor ek klaar sê nou maar 6 volt, dan is daar net 4 volts om enige plek hier te verloor, ne? Julle ken daai, daai is een van jou belangrike konsepte, maar, obviously, ek het hier die volts daar nie, maar ek kan dit kry, deur wat te doen. Ek kan dit kry deur R te gaan uitwerk. Nou, hier is soms verkeerd om gedoen. R moes eerste gewees het, en dan A2. So, kom ons kyk gaan. Wat is die totale weerstand? Die totale weerstand is 5 ohm plus die parallele baan gedeelte, daar, plus R. Is dit waar? Ja. Die totale weerstand is die 5 ohms daarso, plus whatever die totale parallele baan is, plus whatever R is. Kom ons gaan werk gegeven die totale parallele baan uit. 1 op R parallel is 1 op 3 plus 1 op 2 plus 1 op 6. Tik gauw daar in jou calculator in. Tik jy gaan 1 kry. Ek laai weer hierdie ding op die YouTube channel. As jy nog die YouTube channel gekry het nie, dan moet jy my vraag. So, 1 op R parallel is gelijk aan, wat is 'n derde plus 'n half plus 'n sesde? 1. 1. 1 op 1. So, die parallele gedeelte is 1 ohm. So, jy gaat aan my sommetjie. Die totale volt, die totale weerstand, ek kan dit nou gebruik, en ek het dit uitgewerk. Dit wil sê, 10, die totaal, is gelijk aan 5 ohm. Ons hoef die ohms in te sit, jy kan het 5 plus 1, plus R. So R is 4 ohm. Daai ding is 4 ohm. So nou gaan ek soen toe. Wat is die voltmeter lesing oor R? Ek gaan 'n bietjie kleiner maak. Jy kan sien. Kom ons gaan die kant toe. Jy moet kan redeneer soos ek. Met ander woorde, die som kan jy nooit uitvang nie. Wat is die voltmeter lesing oor R? Die voltmeter lesing is die stroom daar maal die weerstand daar. Die stroom daar is makkelijk. Dis al die stroom vloei daar deur. En al die stroom is 2 amps. En wat is die weerstand daar? 4. So nou het ons die voltmeter lesing oor R is 8 volt. As ons 8 volt daar verloor, en ons loor 10 volt daar. Wat is die voltmeter lesing oor 3 ohm? O ja. Jy kan sê die voltmeter lesing oor die parallele baan is 20 volts minus 10 minus 8. En dit is 2 volts. Dit is 'n massive som. Okay. So wat nou? Wat is die voltmeter lesing oor die 3 ohm resistor? Dit is 2 volts, ne? Dit is 2 volts. Daar, as ek my eie ghost voltmeter insit, en dit is baie belangrik om dit te kan doen, daar is 2 volts wat ons daar het.
Dis wat ek nou uitgewerk het. En dan kan jy die stroom daar uitwerk, want die stroom is die volts gedeeld deur die weerstand. Dit wil sê, I is volts oor weerstand, en dit is 2 oor die weerstand, daar is 3, denk ek. Ja, 3. En dit is 0,67 amps. Daar is jou antwoord. Dit is een huge som, ok. Eindelijk moest die som omgeruil gewees het. Kom, ons gaan gauw terug naar die vraag toe. Ek gaan nou vir jou kans gee om af te neem. Eindelijk moest ek het omgeruil. Hulle moest gevra het, wat is R eerste en dan A2? Ok, so, as ons het so gedoen, sou het baie makkeliker gewees het. Want dan het jy hier so gestop by R. Ek het hierdie R lelik geskryf. Dan was daar die eerste deel klaar. En dan was dit die volgende vraag. So as ek nou hier som gaan omruil vir jou om af te neem, dan gaan het vraag, wat is R? En hierdie gedeelte hier begin dan niet. Excuse, ek moet daar ding fix, en die som, dan moet daar die som is verkeerd omgedoen. En die volgende vraag, wat is ammeter 2? So jy kan daar afneem, so, as jy wil. Of jy kan het weer op die YouTube channel gaan en het gaan scan en dan dit gaan afneem as dit daar is. Ok, so hierdie hele vraag is nou beantwoord. Jy kan nie die stroomverdeling doen as daar 3, as daar meer as 2 in parallel is nie. Dit maak het baie slegte som. Voorbeeld 6. Ok, bepaal die volgende. Kom, ons kyk eers wat ons het. Ons het 'n 16 ohm resistor daar, dan het ons 'n parallelle baan, met 'n 6 ohm daar, 'n 4 ohm daar, en dan het ons, het is interessant hierso, ek het hierso 'n 2 watt motorkie of iets. Dit is ook 'n weerstand, maar is net 2 watt. En dan het ons hierso 'n voltmeter lesing, van 4 volts. Ok, wat is missing in die som? Wat jy dadelijk nie raak sien nie. Jade, wat sien jy nie? Jy sien die volts nie, en jy sien die amps nie, nêrens nie. Eindelijk oor die volts hier so. Maar wat kan jy kry? Ok, die vraag is, wat is die weerstand R? Dat is die eerste vraag, met ander woord al. Kan ons die totale weerstand kry? Ja. Maar kom, ons gaan gewoon net eers en bepaal die weerstand daar, by R. Wat het ons? 2 watts. Wat is dit? P is 4 mal I, ne? Ken jy die formule? Die watts is die volts mal die stroom. Unmute gij jezelf en praat samen met my Arno en Nienke. Ik ken die formule nie. Of ek het kom op jy af aan, ek seker. Julle moet het kan doen. Misschien het jou hand besluit om dit uit te los vir eers. Maar wat is volts mal stroom? En jy kry hierdie formule. Jy kry die ene ook. Wat is volt kwadraat op R? Of wat is I kwadraat R. Ok. So ek wil die weerstand daar weet. So ek kan daarin gebruik. Sê my gauw, Jay, het jy al die vergelijking gesien? Ok, kom ons sê julle, het nog nie gesien nie. En dan julle boek het nou net uitgelaat vir graad 10, maar besluit hulle doen dit net in die graad 11 syllabus. Dis fine. Dan doen ons dit net gauw gesam. Die watts is volt kwadraat op R. So dis net die invul. So daar is 'n 2 watt. Dis plan ons nou op die ding. 2 watt is 4 kwadraat op R. So dit wil sê R is 16 gedeel deur 2 en dit is 8 ohm. So nou kan ons net daar gaan skryf 8 ohm. En nou is die som, die res van die som is normaal.
Ok, volgende vraag, jy kan dit doen. Kom sê, dis vraag 1, eindelijk. Hulle wil by jou weet, wat is die stroom deur die 6 ohm resistor? Dan hoor, hoeveel stroom vloei daar deur? Wat is die stroom deur die 6 ohm resistor? Ok. Hoe gaan ons dit doen? Kom, as jy vashak, sê vir my, hoekom hak een mens vas in stroombane? Is omdat jy nie dit het nie. Die totale weerstand. Kom ons ignoreer gou-gou daai vraag, en dan werk ons net gou-gou die totale weerstand uit. Is jy erbij? Wat jy dit doen? Ja. Die totale weerstand is 16 ohm plus whatever in die parallele baan is. Is dit reg? Ja. Dis die weerstand plus whatever die parallele baan het kom. En nou moet jy net mooi kyk na die parallele baan. Ek gaan nou gou hierdie wat ookie uitvee. Want hy is die belangrike. Jy het hom nog nie gedoen nie. So ek gee die weerstand vir jou. Hoe kan ek die parallele baan uitwerk? As ek die parallele baan oorteken, dan kan ek hom iets soos dit teken. Kyk gou mooi of jy saam met my stem. Daar is een weerstand aan die bokant en een weerstand aan die onderkant. Hierdie is 6 ohm. En as ek daai twee weerstande saam bysit, dan is hy 12 ohm. Is dit reg? Dit is mos 'n 8 ohm en 'n 4 ohm wat saam is. Is dit reg? Antwoord my gauw. Ja. Alright. So ek kan gaan en sê die parallele gedeelte van die baan. 1 op R parallel is 1 op 12 plus 1 op 6. En dit is 3 op 12. So. Wat nou? Die parallele gedeelte is 4 ohm. So die totaal is 16 ohm plus 4 ohm. Die totale weerstand is 20 ohm. En as ek dit het, dan is my hele stroom baie maklik. Of my baan is dan baie maklik. Hoekom? Want dan kan ek, as ek die volt sê, dan kan ek baie makkelijk die rest van die goed bepaal. Ok, kom ons kyk of jy dit kan doen. Nou dat jy hierdie totale weerstand het, kom ons kyk of jy die stroom deur die 6 ohm resistor kan bepaal. Wat is die stroom deur die 6 ohm resistor? Ek gaan jou gou-gou 'n bietjie laat dink aan dit. Of dink. Dit is actually baie moeilike som, om eerlijk om te wees. Ja, julle gaan dit nie kan doen nie. Julle het nog hierdie gedoen. Is genoeg skiet goed in graad 10 om die som te doen. En dit is advanced som. Ok, ek sê jou gaan help. Jy kan nie die volts kry daar nie, oor die boterij nie. As jy dit het, dan is jy gewax. Hoekom? Want dan weet jy, die totale stroom is net die stroom wat daar deurvloe. As ek die stroom deur die rooi gedeelte van die baan kan kry, dan het ek die totale stroom. Maar vir dit het ek die totale volts nodig, of potentiaal verskil nodig. So, ek kan sê, hoeveel stroom vloei daar deur die gedeelte? Kom, ons gaan net gaan in die rooi gedeelte. Hoeveel stroom, wat is die stroom deur die 8 ohm resistor? Met ander woord, hoeveel stroom vloei deur die 8 ohm resistor? Die stroom is die volts deur die 8 ohm resistor, gedeel deur die weerstand van die 8 ohm resistor. Ek maak dit vir myself aan. Wat is die volts daar? Dis 4. Dit gee dit vir jou. Wat is die weerstand daar? 8. So die stroom deur die 8 ohm resistor is 0,5 amps. Almal by. So die boonste deel van die baan vloei dan 0,5 ampere.
Okay. So nou kan jy gaan en sê wat? Kan jy 'n voltmeter kry oor albei daai twee? Kan ek nou 'n voltmeter? Ek het daai twee weerstande saamgesit. Wat sal my voltmeter lesing nou oor daai twee goed wees as ek hier 'n voltmeter insit? Wat is die voltmeter daar? So die voltmeter oor die 12 ohm resistor is die stroom daar maal die weerstand. En dit is 0,5 maal 12, want die weerstand is 12 en dit is 6 ohm. So daai dit is 6 ohm. Wat is die potensiaal verskil dan oor die 6 ohm resistor as die boonsteen 6 is? So met ander woorde, as die boonste deel van die baan 'n 6 volt lesing het, dan die onderste deel van die baan ook 'n 6 volt lesing, né? Dis 'n belangrike konsep wat jy in parallelle bane moet leer. So dan het ek oor die 6 ohm, die voltmeter leser oor die 6 ohm is dan ook gelyk aan 6 volt. Dan is ook 6 volt. Hierdie 6 ohm resistor se lesing is ook 6 volt. Dan is die stroom daar gelyk aan 6 gedeel deur 6 en dit is 1 ampere. En dit is 'n baie moeilike som. OK. Dit was te moeilik vir julle. Ek weet nie waar hy in 'n graad 10 ding ingekom het. Ons gaan net hierso stop met hom want hy is te moeilik. Maar ek wil nog steeds sê, jy moes daai kon raak sien, dat jy die twee weerstande as een kon skryf, omdat hulle langs mekaar is. En ek wil nog steeds sê, dat jy moet weet, dat die voltmeter lesings oor albei dan dieselfde is. So neem net daai af. Die res van die goed gaan jy nou kan doen, maar die eerste deel van die som is te moeilik. Right, dit is een makkelijke som. Sure. Okay, gebruik die gegevens. Ons potentiaal verskil is 12 volts. Ons het nie lesing hier nie. Hierdie is sy naam is net ammeter nommer 1. Dan het ons hier so 2 ohm. Ek weet nie of jy dit kan sien, jy gaan het so'n bietjie klein groter maak. Ons maak het net so'n bietjie groter. Dit is daar op 'n foon. Kan jy dit sien nie? So, ons het potentiaal verskil van die hele baan van 12 volts. Dis baie nice. Ons het hierso 2 ohm resistor. Ons het hier 'n 6 ohm resistor, 'n 3 ohm resistor as skakelaar. Nou wil jy weet, wat is die lesing as die skakelaar toe is? Wat is die lesing op A1? Met ander woorde, wat gaan die lesing hier wees? Hulle wil die totale stroom weet. En iemand kan vir my sê, hoe gaan ek dit kry? Is 'n baie maklike som. Is dit hier daai E totaal is gelyk aan R totaal of V totaal of R totaal? V is gelyk aan I maal R. So E totaal is gelyk aan V totaal gedeel R totaal. Dis reg. Ek het V totaal. V totaal is 12. Maar ek het nog die R totaal nie. So nou moet ek gaan sê, okay, fine. Weereens die heel belangrikste setting, wat is R totaal? R totaal is die 2 ohm wat daar is plus whatever uit die parallelle baan uitkom. Nee. Dan. So 1 op R parallel is 1 op 3 plus 1 op 6. Ons gaan nou hierso uit probleme hardloop omdat ons nie hierdie goed mooi gespasieer het nie. Is dit reg? So ons gaan nou hierdie worry oor. So wat is 3de plus 6de? Is half, ne? So, jy tik daar in die kalkulator in. Dan kry jy half. En dan sê jy, dit wil sê, R parallel is 2 ohm. So, dit wil sê, die totale weerstand is 2 plus 2 en dit is 4 ohm. Neem gou daai af. Dan kan jy sommer net so 'n bietjie rondskuif volgens dit. So, ek het R totaal as 4 ohm. Great.
So nou het jy daar neergeskryf, jy vee het nou obvious nie uit nie. So hoeveel stroom vloei deur die waan? Die totale stroom is die totale volts gedeel die totale weerstand. En dit is 12 gedeel deur 4 en daar is 3 amps. Daar vloei, nou vul ek het in, 3 ampere. Dan kry ek my punte. Jy gaan gou self vir my sê, wat is die voltmeter lesing daar? VI. V1. Ek dink net dan skryf. V1 is gelijk aan wat? Kom Nienke, jy praat. Die vergelijking is V is gelijk aan I mal R. So as jy net vir my kan sê, wat is die stroom wat daar deur vloei? Hoeveel stroom vloei daar? Waar is Nienke? Ek hoor jou nie. 3. Hoeveel stroom vloei daar waar die geel is waar ek nou teken? Die selle hoeveelheid is wat daar vloei, ne? Ja. So is net een pijpie. Ja. So kan jy sien, daar waar ek nou geel maak, die hoeveelheid stroom wat daar vloei is precies diezelfde as die hoeveelheid stroom wat daar vloei. Want het is in die selle baan gedeelte, ne? Selle dikte baan. Ja. So die stroom wat daar vloei is 3 ampere. Ek moet een vergelijking skryf, anders kan jy vir my pilliniseer. So ek gaan skryf V is gelijk aan I mal R. Die stroom wat daar vloei is 3 ampere. En die weerstand daar is 2 ohm. En dan krijg ek 6 volt. En dan gaan vul ek het in. 6 volt. Right. Nou is Jade aan die woord. Want ek wil by haar weet, wat is die volts wat daar is? Die lesing op V2. En in die examen gaan dit 2 punte tel, max. Waar is jy het? Right, kom ons hardloop gaan goed hier die baan. As ek wegspring met my baan, dan het ek net 12 voltse energie. Dat is al wat ek het. En dan hardloop ek hier die baan. En dan verloor ek 6 volt. As ek daar deur hardloop deur die weerstand, verloor ek 6 volt. En dan in die rest van die baan moet ek 6 volt verloor, want ek moet die hele, my hele tankie deur hardloop. So hoeveel verloor ek oor die hele parallele gedeelte? 6. So jy kan net sê, V2 is gelijk aan V totaal minus 6, en dit is 12 minus 6, en dit is 6 volt. Julle moet dit recht kry. Kom ons gaan geoor die concept. Is belangriker dat ons dit recht kry, so dat ons die som klaar maak. Jy kan gaan daar afneem as jy wil. Kom ons staan stil daar. Ons hoef hier die voorbeelde klaar te maak. Ek kan net hee met dit verstaan. Kijk gaan jy so allemaal. Jy moet dit recht kry, anders gaan stroombane vir jou nachtmerrie is. Drie ohm. 1 ohm. V is 10 volts. Ek hoef het nie so te skryf nie. Het gaan veel makkeliker wees as ek net so skryf. 10 volts. Ok, hierdie resistor is 3 en daarin is 1 ohm. Maar dit maak nie een US saak nie. Die potentiaalverskil is 10 volt hier so. En die potentiaalverskil wat jy verloor is 10 volt daar. Dit is belangrik. En B. Neem dit af. Super belangrik. Moet dit recht heen. Nou vat ons die stoombaan. En ek gaan graai volts uitvee. En nou sit ek een weerstand in, hier so ook. En hy is sy nummer 2 ohm. Maak die saak in. En dan verloor ons hier so, kom ons sê, 6 volt. Wat is die lesing hier?
Jade. Ek kan nie vir Jade hoor nie. Hallo Jade. Hallo Jan. Arnu. Er is 4 oom. 4. Bijvoorbeeld. Wat is die lesing hier, Nienke? Hallo Nienke. Wat er aan? 0, 6, 4 of 10? 4. 4 volt. Neem een foto. Het is super belangrijk. Dit maak nie saak wat die weerstande is nie. Die potentiaal verskil oor jou parallele baan is dieselfde. Ja, is baie belangrijk. Dit, jy moet dit recht krijg, anders gaan jy stroombaan nachtmerrie wees. So met andere woorde, kom ons gaan terug naar hierdie som toe. As ek begin met 12 film gaga uit, laat ons weer kan lekker goed as invul. As ek begin met 12 volt en sy energie, daar. En ons het nou uitgewerk dat het 3 amps was hier so. Okay, dit is uitgewerk en ons het uitgewerk dat het 6 volt is daar. Nou hardloop ek deur die baan. En daar verloor ek 6 volts. So daar is net 4 volts oor om te verloor. Ag, 6 oor om te verloor. Dan moet ek 6 hier verloor en ek moet 6 daai. Hulle moet altyd dieselfde wees. So as ek 'n voltmeter hier oor gesit het, dan was hy ook 6 volt. So V2 6 volt. Wat is die lesing op A1? Nee, dis eers A2. Ons gaan verder gaan soen toe. So wat is die lesing op A2? Ek soek nog een slagje aan het pen. Raar, waar is die lekker pen? Wat is die lesing? Wie kan het sien? Die antwoord. Die stroom is die volts gedeelde die weerstand. Wat is die volts van die gedeelte van die baan? 6. Wat is die weerstand daar waar die stroom deurvloei? 6. So dit is 1 amps. Mooi. Neem het af. Hier is die somme wat jy moet kry. Hierdie ene. Oké, nou. Nou gaan ons iets belangrik doen, en dan is ons klaar. Die skakelaar word nou oopgemaak. So daar gaat hy oop. Right, wat gebeur as die skakelaar oopgaan? Kan ons op 'n manier nou kyk hoe die stroom vloei? Hoe vloei die stroom nou? Die stroom vloei nou daardeur. As die skakelaar oop is, dan gaan die stroom nie daardeur nie, dan vloei hy hierdeur. Sien jy dit? As die skakelaar oopgaan, dan vloei geen stroom daar nie. Hoe sal die lesing op A1 verander? Nou, hulle gaan vir jou vra aan die skool. Gaan die lesing verhoog, verlaag of dieselfde bly? Wat het een van daai drie goed gaan gebeur? Dit gaan nie allebei. Okay, daar is 'n woud vir dieselfde. Kom ons kyk gaan na Ohm se wet. R is V op I, né? So as V konstant bly, met ander woorde die totale volts, die volts van die battery bly dieselfde. Daai potensiaal verskil die battery bly dieselfde. Die battery is nog steeds 12 volt of jy het oop of toe maak. As V konstant bly, dan is R gelyk aan of ons kan sê omgekeerd eweredig. Aan 1 op V, want 1 op I, want V is nou konstante. Wat beteken omgekeerd eweredig?
of jylle noem het in wiskunde die indirek evenredig. Dit beteken as jy een ding meer gaan, dan raak jy ander ding minder. Omgekeerde evenredigheid is soos mense wat werk. As jy een groot muur het wat om gebouw te word, as een lang muur om gebouw te word, hoe meer werkers daar is wat die muur bou, die een ding opgaan, die werkers opgaan, dan gaan die tyd wat het vat om die muur te bou af. So as die weerstand opgaan, gaan die stroom af. Kom ons kyk gauw, wat gebeur met die totale weerstand? Want nou hierdie ding is jou key, weerstand is jou key in stroomman. Wat gebeur met die totale weerstand? Oké, wat was die totale weerstand? Kom gaan. Wat was vier. RT? Dit was gewees, wat? Kan ons onthou? 4. 4 ohm. Wat gaan RT nou wees, as ek nou die baan volg? Ok, ons volg die baan, Ons laat 2 ohms. Dan gaan ons dier 2 ohms. Dan gaan ons nog dier 6. Maar daar is nou nie meer parallel nie, daar is nou een serie. So nou is R totaal gelijk aan 2 plus 6, en dit is 8 ohm. Die weerstand het verdubbel. As die weerstand opgaan, gaan die stroom af. So, wat gaan met die lesing gebeur? Die lesing gaan af. Verlaag. Onthou, ammeter lees die tempo waartoe een stroom vloei. As jy die weerstand in 'n pyp al hoe groter maak, hoe maak as die weerstand in 'n pyp groter? Ons knyp die pyp, dat hy aan die dunner raak. Hoe meer jy die weerstand in die pyp verhoog, hoe stadiger vloei die stroom, hoe laer is die ammeter. Die ammeter is 'n rev counter. Hy meet die vloei van die stroom. So, wat gaan gebeur met die stroom? Die stroom gaan verlaag. Die lesing op die ammeter sal verlaag. In feite, jy weet wat dit is. As die weerstand verdubbel het, gaan die stroom halveer. Dit wil sê, A gaan halveer. Halveer, en dit was wat gewees? 3. Dit beteken, dit gaan 1,5 amps wees. En daar is 3 gedeeld door 2.